Daar is geen God nie. Psalm 14 vers 1 sê: Dwaase sê in hulle harte, daar is geen God nie. Daar is baie dwaase vandag, want baie sê daar is geen God nie. Ateïste glo gewoonlik dat God nie wetenskaplik bewys is nie en dus nie bestaan nie. Dis inderdaad maar dwaas, want hulle reken dat hulle verstand of die stand van die wetenskap vandag die maatstaf is of iets kan bestaan of nie. Werklike wetenskaplikes weet God kan nie empiries bewys of ontken word nie en sal eerder sê ons weet nie. Die wetenskap werk nie met geloof nie en geloof werk nie met wetenskap nie. Moenie dat ongelowiges jou laat twyfel nie. Ateïsme is nie wetenskap nie, maar 'n geloof, 'n sekulêre godsdiens. Onthou gelowige, jou geloof en jou God beteken vir jou 1000 keer meer as wat 'n ateïs se ongeloof vir hom beteken. Jy is ryk en hy is arm. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, ek verstaan ook nie alles van U nie. My verstaan is ook beperk. Verstaan is in elk geval nie die manier om U te ken nie. Geloof is. Deur geloof ken ek U, beleef ek U, werk U in my en verander U alles. Geloof laat my sê, daar is 'n God en ek het hom ontmoet. Amen. Die Here seën jou.